Kolossense 1 vers 15 en vers 19. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene van die hele skepping, want dit het die Vader behaag dat in hom die ganse volheid sou woon. So het dit God dan behaag om in die volheid van tyd, 2000 jaar gelede, homself in die Seun Jesus Christus te openbaar in die natuurlike riem. Van die skepping tot op Jesus het God homself sporadies en gedeeltelik sigbaar laat word in sy krag en almag. Eers deur individue, dan deur 'n volk en later deur Jesus Christus. Vanaf Jesus Christus tot op hede deur die liggaam van Christus as 'n koninkryk wat vir ewig sal gestand hou. Die gemeenskap van die gelowiges in gees en in waarheid in die Christus met Jesus die gekruisigde en opgestane Here as hoof daarvan, die Seun, die triomferende een, wat vir ons die lewe bewerk oor die sonde en die dood, die weg, die waarheid en die lewe terug na die Vader. Die ganse volheid woon in die Seun. Jesus Christus sal alles herstel en dit sluit ons in.